Oosthuizen, wat verslag doen van die Rich Times koerant. Ek is hier by die Haaiveld Rif DBV vandag. Hulle het 'n pet sitting day waar mense in die hokke moet sit om geld te samel en hierso sit Heidi Potgieter. Heidi, vertel vir ons, hoekom sit jy hier? Hoe lank sit jy al hier? Hoe ervaar jy dit? Weet jy wat, ek stop of ek sal hierso van 6:30 af vanoggend. Ja. Ja, ek gaan hier sit tot 5:00 vanmiddag. Dis vir 'n goeie doel. Ja. Weet jy wat, vir minder bevoorregte diere. So ja, dis op ons hier is. Ok, en is jy nou al moeg gesit? Of is jy nog nie? Ek het nog 'n bietjie energie. Ok, ek hoor jy gaan binnenkort daarmee breek kry. Ja, gelukkig. En watter company, watter maatskappy het jou geborg om hier te sit vandag? F&B. Ok, ja. Dankie Heidi. Is 'n groot plesier.